Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2:14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxadeyo Tuinroete. Goeiedag, my naam is Bernard en ek het die besonderse voorreg om deel te kan wees van die Doxadeyo droom hier in ons tuinroete en veral hier in Kebega by ons Womer kampus waar ek verantwoordelikheid vat. En dit is vir my lekker om tyd saam met jou te spandeer in die online diens, terwyl ons in ons nuwe reeks is, 'n storie van 'n koning, in 'n tyd wat alles gaan oor ons koning wat gebore is. As ek net vinnig kan terugspring na laasweek, is dit vir my belangrik om ons net te herinner dat Jesus is koning en sentraal oor alles. En die groot misleidende faktor vir baie mense vir so lank in Christendom is dat ons wel Jesus erken het as koning, maar van 'n ander plek en van 'n ander tyd. Ons word wel deur die Gees geroep en bemagtig om hierdie koning en sy koninkryk te verteenwoordig. En ons het gesien dat ons is deel van God se storie. En nie, alhoewel ons hom ontmoet in ons storie, is ons deel van sy storie, van 'n groter prentjie. Ek het ons Womer kampus uitgenooi om elke oggend vir die volgende week hierdie gebed te bid, elke keer as jy wakker word, en te erken en dit te bely, en te sê, Jesus, U is koning oor vandag en oor alles, en ek vertrou U. En vandag gaan ons bietjie kyk na Jesus as God. En gaan my die geleentheid om met 'n Engelse stelling te begin, deur te sê dat God did not send a message from heaven. He came down himself. Kersfees is nie net 'n mooi storie van 'n baba in 'n krib, maar dis die oomblik waar God homself aan die wêreld openbaar in 'n mens, Jesus Christus. Die koning kom nie net om te regeer nie, maar hy kom om die Vader bekend te maak. Ja, ek weet nie wie van julle kyk graag flieks nie. In ons huisgesin is dit nou nogals 'n ding. Ons kyk saam movies en obviously familievriendelike flieks. Ek het 2 klein dogtertjies en baie van die flieks kan hulle al opsê omdat ons dit al so baie gekyk het. En een van daardie flieks wat ons al so baie gekyk het is The Prince and Me. Nou, The Prince and Me gaan oor 'n Prins Edward, wat die prins is van Denemark, en hy wil 'n bietjie van 'n gewone lewe lei, en hy skryf homself in as 'n student in 'n Amerikaanse universiteit, en daar ontmoet hy vir Paige. En soos die storie nou maar loop, en jy is welkom om die storie self te gaan kyk, 'n liefdesverhaal, raak hy verlief op hierdie girl, en sy het nie geweet dat hy 'n prins is nie, en hy ontmoet haar familie, sy ontmoet sy familie, en dit is 'n mooi verhaal wat uitspeel, maar die bottom line van die fliek is dat hy was nog altyd 'n prins gewees, en dat hy net in 'n vreemde wêreld was, en die oomblik toe hy homself openbaar as 'n prins, toe verander alles. En dit laat my nogals dink aan vandag se tema. Want die enige gebore seun wys vir ons wie die Vader is. Ek lees vir jou 1 Johannes 1 vers 14 in die NIV vertaling. The Word became flesh and made his dwelling among us. We have seen his glory, the glory of the one and only Son, who came from the Father, full of grace and truth. Vers 18 sê, no one has ever seen God, but the one and only Son, who is himself God and is in closest relationship with the Father, has made him known. Jesus is nie net 'n profeet of 'n goeie mens nie. Hy is God wat sigbaar geword het in 'n persoon. So as jy weet hoe God dink, as jy wil weet hoe God dink, hoe God voel, hoe God vergewe en hoe God lief het, dan het jy nodig om na Jesus te kyk. N.T. Wright sê dit so mooi. Hy sê,
dat Jesus het nie net gekom om mense hemel toe te vat nie, maar om God se koninkryk op aarde te laat deurbreek soos in die hemel. As ek die volgende in Engels vir jou kan aanhaal, Christianity is often reduced to the idea that we die and go to heaven, but that is not what Jesus preached. Jesus' message was this: the kingdom of God has come near. Jy kan dit in Markus lees. He taught us to pray, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven, and Matthias says. The New Testament hope is not escape from earth, but resurrection and new creation. Paul says, if there is no resurrection, our faith collapses in 1 Corinthians. And the Bible ends with us not going to heaven, but with heaven coming to earth. God's dwelling is now with humanity. En jy kan dit in Openbaring 21 gaan lees. So the gospel is about getting people out of the world. Not about getting people out of the world, sorry. But about God putting His life back into the world. And He starts with us. En daarom sê N.T. Wright, hy som dit so mooi op, hy sê, the message of the gospel is not how we go to heaven when we die, but how God's kingdom come to earth as it is in heaven. In Jesus ontmoet ons nie net redding nie. Ons ontmoet die koning self. Baie mense sê dat ek glo in God, maar hulle ken nie hom regtig nie. Want jy kan nie die Vader regtig ken as jy nie die Seun Jesus Christus ken nie. Die koninkryk is Jesus. En daarom is dit belangrik om te verstaan is dat die Seun is God self, bo alles. Is hy God self. Hebreërs 1, 'n boek waarin ons die hele jaar spandeer het, vers 1 tot 3 sê die volgende, ook in die NIV lees ek dit vir jou. In the past, God spoke to our ancestors through the prophets. But in these last days, He has spoken to us by His Son. The Son is the radiance of God's glory, the exact representation of His being. Hier sien ons baie duidelik dat Jesus is nie 'n voorbeeld van God nie. Hy is presies die beeld van God. En hy hou alles in stand deur sy krag. Hebreërs 2 vers 17 sê vir ons, He had to be made fully human in every way, in order that He might become a merciful and faithful high priest. Jy sien, Jesus verstaan ons as mens. Ons het die hele jaar in Hebreërs hierin geduik in ons journey groepe. En dis baie belangrik om hierdie te verstaan. Is dat hy reageer as 'n koning, maar hy verstaan jou pyn as 'n mens. Dis die hart van Hebreërs. Dis hoe hy die koning beskryf, 'n koning wat ook naby is, wat belangstel in ons gemors, en wat daar is, in ons gemors, en in ons chaos. Sien, God is Jesus. Ons het al daaraan gedink, dat Jesus God is, maar het jy al ooit daaraan gedink, dat het andersom ook waar is? Hoor wat ek sê, God is Jesus. Dit is maklik vir ons om te verstaan dat Jesus God is, maar besef jy dat God is Jesus? Dink net vir so 10 sekondes daaraan. God is Jesus. Ons moet verstaan dat in Jesus se menswees is waar ons die karakter van God sien. In Jesus se menswees is presies waar ons die karakter van God sien. En daarom moet ons daaraan dink dat God is Jesus. Die Seun verklaar die Vader deur sy lewe. Jesus verklaar die Vader nie net deur woorde nie, maar deur sy lewe, deur wie hy is, deur hoe hy leef. As Jesus vergewe, wys hy hoe die Vader vergewe. As Jesus mense aanraak, wys hy hoe die Vader mense sien. En as Jesus dien, wys hy hoe God reageer, nie net met onderdrukking, maar met liefde.
Daarom sê Johannes 14 vers 9, anyone who has seen me, has seen the Father. Dit beteken, dat jy hoef nie te raai hoe God is nie. God het homself kom wys. Jesus is die eniggebore seun. Hy is volledig God. En hy het gekom om die Vader bekend te maak. Hy is nie net ons redder nie. Hy is ons koning. Die krib. En hierdie is nogals vir my baie persoonlik in hierdie tyd ook waarin ons onsself vandag bevind. In hierdie Kerstyd, waar dit baie vinnig kan raak oor iets heeltemal anderster. Wil ek vandag hierdie stelling net by jou los en mag dit in jou hart val, is dat die krib lei na die kruis en die kruis lei na die troon. Dis waaroor Kersfees gaan. So ek wil jou uitnooi. Vra jouself vandag eerlik. Ken ek Jesus net as my redder of ook as my koning? Lyk my beeld van God soos Jesus of soos my verlede, soos my pyn of my vrees? En wat in my lewe wys nog nie dat Jesus regtig God is nie? Hierdie week, elke dag wil ek jou graag uitnooi. Lees een evangelie gedeelte en vra net hierdie vraag. Wat leer hierdie my vandag oor die Vader se hart? En dan wil ek jou uitnooi om te reageer met gehoorsaamheid en nie net met emosie. Galasiërs 2:20 sê dat ek leef nie meer nie, maar hy leef sy lewe deur my en ons laat hom toe om deur ons te leef. En daarom is dit belangrik om te verstaan is dat as Jesus vergewe, dan vergewe jy. As Jesus dien, dan dien jy. En as Jesus vertrou, dan vertrou jy. En dit is waarvoor jy geroep is. Hemel op aarde, openbaring van hemel op aarde, soos in die hemel, so ook op die aarde. Kersfees sê nie net dat 'n kind is gebore nie, maar wat dit wel sê is dat 'n God het gekom. Die koning het nie net op die troon van goud begin nie, maar in 'n krib, sodat geen mens ooit sou twyfel dat God naby, werklik en persoonlik is nie. Die Seun het die Vader verklaar. Maar nou is die vraag, glo ons hom? Volg ons hom? En buig ons voor hom? Ek wil graag saam met jou bid. Kom ons sluit ons oë. Vader, is vir ons weer baie duidelik, dat in hierdie tyd, dit nie gaan oor kersbome en geskenke nie, maar in hierdie tyd, gaan dit oor 'n koning, wat vir ons gekom het. Here, en ek wil bid dat ons sal besef, dat Jesus is die perfekte afdruksel van wie U is. Ons koning, ons Vader, wat in ons lewe belangstel. En Vader, soos wat ons in hierdie volgende week deur hierdie vrae werk in ons lewens, wil ek bid, Here, dat ons weer opnuut U sal ontdek as die God wat in ons lewens belangstel. Ons weer opnuut die God sal ontdek, Here, wat werklik vir ons gekom het, as 'n Vader wat vir ons belangstel en wat ons wil help en ons wil lei. Here, mag ons daai openbaring van hemel op aarde wees, soos wat ons U ontdek, en mag ons besef, Here, dat U is nie net 'n koning van 'n ander plek en 'n ander tyd nie, maar U is nou hier saam met ons. En soos ons in Hebreërs in hierdie jaar ontdek het, Here, wil ek bid dat U ons sal help. Vader, dat ons sal besef dat ons kan nie onsself skei van die liefde van die Here nie. Dat U is in ons en deur ons. En dit is wie U is, Here. Dat U kies om Uself deur ons te openbaar. En mag ons dit weer in hierdie tyd sal ontdek. Vader, ons wil vir U dankie sê dat U gekom het as 'n koning, maar ook as 'n hoëpriester. Ons loof U en ons prys U. En mag ons in hierdie Kerstyd, Vader, iets van dit net weer beleef. In Jesus naam. Amen. Mag jy 'n geseënde Kerstyd hê.
En mag jy regtig weer God ontdek as die koning van jou lewe. Bless jou.